Soms hou ek nie so. Ja, maar hy sê dadelik onmiddellik hier op die beloofde land, net na direk na hulle na Raai Hoesie het gekom het. Ek sien 12 verspieders word na die beloofde land toe gestuur om bietjie daar te gaan spioneer, te gaan kyk wat daar aangaan en hulle kom daar en hulle sien Jesus, dis 'n land van melk en honing. Die drywe troste is ekstra groot en hulle kry opgewondenheid in hulle hart en hulle raak regtig excited oor hierdie nuwe plek wat die Here nou vir hulle gaan gee en Jesus die oeste is ongelooflik groot en ek meen hulle sien daai tent waar daai grein en die koring is soms so goudgeel, dit skyn so en is groen gras en ek meen hulle kom dan net uit 'n woestyn uit en alles net jy weet as jy vir 'n paar maande lank nie vleis geëet het en ewe skielik eet jy vleis. Is daai vleis vir jou sweet hemels. En hier kom hulle en hulle eet van daai vrugte en is vir hulle hemels want hulle is nog die hele tyd net besig om manna te eet. Kwartels en manna. Kwartels en manna en hulle proe daai vrugte en hoe meer hulle dit eet, hoe meer het hulle die verwagting en hoe meer het hulle die blydskap wat opgebou word in hulle en hulle is verheug en verbly oor die Here wat vir hulle hierdie wonderlike beloofde land gee. En die volgende oomblik stap hulle self vas in 'n muur. En hulle sien hierdie ongelooflike muur en dis nie net een muur nie, dis 'n dubbel muur en ewe skielik begin hulle gemoed aangeval te word en ewe skielik begin hulle te twyfel en ewe skielik begin hulle vasdrap en hulle verstaan nou nie wat hier aangaan nie en hulle kan nie sien hoe hulle deur hierdie muur gaan kom nie. Hulle kan nie sien hulle oor die muur gaan kom nie want dit is 'n kolossale muur wat reg voor hulle staan en wat die hele stad omsingel en hulle het nog nooit in hulle lewe 'n muur gesien nie. Dit is die eerste keer wat hulle in hulle hele lewe 'n muur sien. En hulle verloor hulle geloof. Hulle verloor hulle blydskap, hulle verloor hulle gemoedsrus, is heeltemal gebreek en hulle draai om in hulle voetspore en hulle stap weer terug en hulle kom al voor Moses en 10 van die verspieders val net daar seker voor hom neer uit van moedeloosheid en sê ons kan nie. Ons kan nie. Ons kan nie. Daar's 'n muur voor ons. Daar's 'n muur in ons pad. Ons gaan nie kan verbykom nie. En 2 verspieders, Kaleb en Josua staan op en sê nie ons kan. Kaleb en Josua het deur hierdie hele proses hulle gemoedsrus gehou, hulle deur die hele proses hulle blydskap gehou in hierdie nuwe beloofde land wat die Here aan hulle beloof het. Hulle het vasgehou aan die belofte van die Here. Hulle het nie laat gaan nie. En die muur het hulle nie afgeskrik nie. Die muur was vir hulle net 'n struikelblok wat hulle moes oorkom, maar hulle het geweet hulle God sal voorsien. God sal 'n plan maak om hierdie muur te laat val. En hulle word teruggestuur in die woestyn en vir 40 jaar loop hulle in sirkels rond, vir 40 jaar dink hulle aan hierdie muur, vir 40 jaar fokus hulle aan die muur en vir 40 jaar sien hulle die wonderwerke van God, die wolk boor hulle, hulle word voorsien en hulle begin te leer wie God is, hulle begin te leer hoe sy voorsiening werk, hulle begin te leer hoe sy wonderwerke werk en na 40 jaar se wandel in die woestyn kom hulle weer voor presies dieselfde muur in hulle lewe. Maar hierdie keer het hulle die geloof om te sê ons kan. Hulle het die geloof om te sê hierdie muur is net 'n obstakel. Hierdie muur is net 'n struikelblok. Ons gaan oor hierdie muur kom. Waarskynlik. Geen plan, geen idee is hoe hulle daar gaan oorkom nie, maar dit vir 40 jaar lank aan hierdie muur gedink. Vir 40 jaar lank het hulle was hierdie muur voor hulle gewees. Was dit hulle probleem? Was dit eintlik wat hulle lewe beheer het? Was hierdie muur? En die Here kom en in 7 dae breek hy die muur af. Bly daar niks van hierdie muur oor nie. En onmiddellik is dit hierdie muur wat hoe baie van ons het hierdie muur wat voor ons is, wat ons net nie kan verbykom nie, wat ons nie die deur kan kom nie. En ons loop in daai woestyn rond, ons loop om plat en ons dink die hele tyd, hoe gaan ek verby daai probleem kom? Hoe gaan ek uit my omstandighede kom? Hoe gaan ek dit maak? Ek het nie eens nou meer werk nie. Ek's vasgevang in my omstandighede. Die muur is groot en word groter en ek gaan loop rond en ek soek doelloos werk, maar ek soek ook nie regtig werk nie. Ek's half verlore in hierdie wêreld, want al wat ek sien is die muur. Almal fokus op die muur en die Here kom en hy bring vir my deur iemand gee vir my donasies en daar's kos op my tafel en ek kom eens agter dat na 'n jare se gesukkel het ek nog elke dag geëet. Het ek nog elke dag genoeg gehad. Dalk party dae het ek nie genoeg gehad nie, maar ek het nie doodgegaan van honger nie. Ek lewe nog, ek is nog 'n wese en God is nog elke dag by my. En dan moet ek
tot hy besef kom om uit die mindshift uit te kom wat sê dat ek kan nie deur daai muur nie en ek gee myself oor totaal aan die Here en ek besef dat hy is my voorsiener en ek erken hom in alles en ewes skielik begin daai muur voor my te verbrokkel en die Here breek daai muur af en elkeen wat voor daai omstandighede vandag staan moenie laat die woestyn jou pad raak nie. Draai om en sê Here, ek weet u kan. Here, ek weet wat vir my onmoontlik is, is vir u moontlik. En dat die Here vir jou daai muur afbreek. Daai muur wat jou weghou van jou beloofde land.